Dis dag 14 van die High Wellness Challenge. Ek wil net vir julle sê, dis onmenslik stresvol om met 'n yskas agter op jou bakkie te ry. Kyk hier, ek en my vrou trek mos nou einde van die maand. Daar's niks yskas of enigiets daar nie en ek het nie regtig tou gehad in my bakkie nie. Toe vind ek nogal 'n great deal op 'n lekker yskassie. En ja, ek dink na hierdie wil ek nooit weer stres in my lewe nie, want ek dink ek gaan grys hare hê hierna. Ek so bang die yskas val op elke liewe draai. Ek ry amper, wat, amper 60 km op 'n freaking hoofweg, want ek's te bang die yskas waai om. Ah, rooi robot. Ah. Nou moet ek stop. Jy, moenie val nie. Sjoe, dis rof. Dis baie rof. Maar ek seker van ja, ek's amper by die huis, so ek sal dit maak. Ek sal dit maak. Let's go.